Die Springbokke het vir jare gebou in 'n aura van onoorwinnelikheid en opblektoetse op Ellispark. Maar nadat die Nieu-Seelanders daardie borrel verlede jaar geprik het, is Heineken Meyer hulle die keer ongenee om die stadion as bondgenoot te bestempel. Om die waarheid te sê, die bokbreier die afgelope week gesê in die moderne era waarin spelers wêreldwyd speel en aan alle toestande gewoond raak, is stadions en toeskouers minder intimiderend vir besoekende spanne. Moet egter nie 'n fout maak nie. Johannesburgse bokondersteuners sal steeds al best doen om die All Blacks se moed van langs die kantlyn te breek. In die Goudstad het die Bokke immers 31 uit 45 toetse gewen en teen die All Blacks op Ellispark is selfs meer indrukwekkende 7 van 11. Die Johannesburg skare sal straks baie hê om oor te heel. Van die feit dat die rugbykampioenskap reeds ter die All Blacks gewen is, sal hopelik albei spanne se kettinge breek en sorg vir 'n fees van hardloop rugby.